Bonner, hoe gaan morgen se weer lyk? Ek hoop ons kry elke bietjie sneeu. Laat ons sien wat sê die weer voorspelling. Vädret har varit besvärligt, men imorgon ser det ut att bli lugnare. Det blir klart och kallt vinterväder i mellersta och norra Sverige. I söder mer moln och en del snö, framförallt vid kusten vid Östersjön. Hallo geliefdes, welkom by hierdie sneeuw episode van Moer en Gaan. Laaste ek hier sit en gesels het met julle, het dit heel anders tergelyk. Nou het ons al 'n goeie maand van regte winter, sneeuw, en vir iemand van Pretoria af bly dit 'n vreemde ervaring, maar ek's mal daaroor. En in hierdie video wil ek vir julle my ervaring van sneeuw deel. Alles van net die mooi daarvan, hoe dit is om buiten te wees terwijl het sneeuw, hoe die landskap lyk, en ook selfs waar ek my eerste keer probeer ski. Ek hoop julle geniet dit net so baie soos ek doen. Ek kry eintlik nou 'n bietjie koud. En my pyp is dood. Sien julle later! Nou sneeuw dit lekker, uiteindelik is die regte winter hier so en het lyk die vir voorspelling sê dit gaan koud bly die res van die week en nog sneeuw. So daarom het ons die winter regte winter lyk my. Man, ek is in vervoering met hierdie sneeuw en hoe mooi dit om elke hoek en draai is. Na die goor van die herfs en die vroeë winter, die grys en die reën, kan mens daarom nie op 'n dag soos vandag anders doen as om die regte winter regtig te geniet nadat die sneeuw geval het en alles is wit en helder en dit is net baie baie lekker. Oh, so wat ek probeer sê, ek dink dit maak die swaar kry om by hierdie uit te kom, die moeite werd. En as jy dit nie gehad het nie, gaan jy dalk nie die mooi van so baie waardeer nie. Hier waar ek nou staan, sal ek sê, my local viewpoint kind of. En ek kom gereeld hier so, en ek onthou in die somer het ek bessies hier gepluk en kyk na donderwolke en gewonder hoe gaan dit lyk in die winter as dit hier so gesneeuw het. Dit is nogal mooi, so ek het sê. Son is op. Hierdie is net my favorite huisie in die woonbuurt. Hoe sweets lyk die ou rooi huisie met die sneeuw en alles nie. Al die ijs wat hier ons vaar. Dit is pretty awesome. Like a dude, gaan eens bietjie sneeuwbal fight. Ek dink jy gaan wen. Soos jy kan sien, is ek nie 'n cricket speler nie. Ah.
Boom. En vandaag lijkt dit of het niet helemaal oorgevries het hier zo. Die Sjirkwiken, die baai waar die eiland in twee deel. Hier waar ek geroei het in die somer. Precies net hier in die riete in die somer het ek vis gevang en het my spinner in die riete vastgesit. Nou is het bietjie gevries. Nou is ek meer gelukkig om op die ijs te loop. Hier het hulle een klein ijshokkiebaan gemaakt. Het is een lieflike middag. Mooi zonlig. Het is zo'n mooie dag om buiten te wees. Als het zo winter is soos hierdie, dan is dit lieflik. Dit geniet ek baie blauw lig en als het so mooi sacht die lig en helder. Ek kan amper nie dink die contrast tussen hierdie winter en vorige winter, einde 2019, begin 2020 nie. Dit was net grys en tamelijk depressing. Maar check het, dit is vrek mooi. Die atmosfeer van die sachte pink lig en die stil en wel jy ruik in die lig die reuk van kachels of wel jy nou voorbij mense ook in die bos gestap wat braai. Dit is die eerste keer denk ek wat ek rarig voel. Maar dit voel net soos een middag wanneer jy gaan sit op jou stoepie by Shumuwini in die Wildtuin en jy begin jou braaivleisvuurtjie maak in die stilte en die golden hour van die sonsondergang, die sagte lig. Ja, soortgelyke atmosfeer kry jy nie die deel van die wêreld ook. Okay. Harde braai.